Soos die oë van die diensknegt is op die hand van sy meester, en die oë van die diensmaagd op haar meesteres, so is ons oë op u hand, Here, u gaan ons nou voed. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons liefdevol gegroet. Kom ons antwoord op Godse groet. Ons sing tot lof van die Here, Psalm 116 vers 1, 2, 6 en 7. God het ek lief omdat hy my verhoor. Ek was beangs, hy het na my geluister, toe ek omroep vanuit die doodse duister. Heer, red my toch, het hy my stem gehoor. Psalm 116 vers 1, 2, 6 en 7. Susters, die woord van God sê, ons het ons leven in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was hatelijk en het mekaar gehaat. God se wet is liefde van ons. Hoor ons om Jesus die wet vir ons in Matteus 22 vers 35 tot 40 op. Toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. Een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jezus antwoord om, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart,
en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Hierdie samenvatting van die wet roep ons op daartoe om ons eie levens te meet aan die wet van die Here. As ons eerlijk is, sal ons besef dat ons skuldig is teenoor God en teenoor mekaar. Laat ons daarom saam ons skuld bely. Kom ons sing gesang 233. Ek, Vader wat gesondig het, hoe skuldig staan ek voor u wet, maar toch in Christus heilig. Help my geloof om vrug te dra, soos wat u van verlostes vra, in woorde en in dade. Ek was verlore, is gevind, ek was vervreemd, is nou u kind, hoe groot is u genade. Psalm 233, gesang 233. Susters, ons het so pas in ons lied, ons sondes voor God bely. Hoor dan Godse genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms. Kom ons sing gesang 602 vers 1 en 2. Ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde net en vry. Die see en al wat skei verdwyn. God self kom by ons bly. Gesang 602 vers 1 en 2. Yeah.
Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, uit die Psalmeboek, Psalm 116. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit, doodsangs het my aangegryp. Ek het benoud en bekommerd geword. Toe het ek die naam van die Here aangeroep, Here, red my toch. Die Here is genadig en regverdig, ons God ontferm om oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom, die Here het goed aan my gedoen. U het my van die dood gered, u het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Ek het in u bly glo, selfs toe ek gedink het, dit is klaar met my, en toe ek in my vertwyfeling besef het, ek kan op geen mens staat maak nie. Hoe sal ek die Here vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n drankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Vir die Here is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek is u dienaar, Here. Van my geboorte af is ek al u dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil u loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. In die voorhoe van die huis van die Here, binne in jou Jerusalem, prys die Here. Tot sover uit die skrif. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woorde van die Here bly vir ewig staan. Kom, laat ons saam bid. Troue Here van ons lewe, God by wie ons vrede vind, aan U kom toe elke woord van lof, elke eerbetuiging, elke lied, elke stukkie aanbidding. U Here is die genadige een, wat was en wat is en wat sal kom, en U is die een wat ons lief het en U oor ons ontferm. By hierdie geleentheid, Here, waar ons vandag dan op sigbare en tasbare manier herinner word aan U genade, is dit ons diepste bede dat U ons nou sal rustig maak. Dat U ons sal help om te vergeet. Vergeet van al die dinge wat nog gedoen moet word. Vergeet van al die dinge wat skeef geloop het. Vergeet van die wêreld daar buite. En net by hierdie gedenkmaaltyd met U besig te wees. Dat ons nie deur geluide of gedagtes of bewegings of iets anders weggevoer sal word na 'n ander plek as hierdie heilige grond waar ons nou U ontmoet nie. Here, ons kom voor U in aanbidding en diens. Amen.
Die Heer is genadig en rechtvaardig. Ons God ontferm om oor ons. Broers en zusters, van die psalms is psalm 116 een van die bekendstes voor ons in termen van die nagmaalviering. Want weens de verscheidenheid van redes is dit wat ons tussen die verschillende tafels bij meer as een geleentheid al gesing het. Op psalm 116 is meer as net een lied wat gesing kan worden. Dis een lied wat oordink moet worden en het van lang al af een besondere band met die nagmaal. Want in psalm 116 is daar twee thema's wat duidelijk langs mekaar loop en uitvloei op een derde. Die een thema is leven. Die ander thema is dood. En het vloei uit in dankbaarheid. En die uitleef van daar die dankbaarheid. Dit is bij herhaling wat daar voor ons in psalm 113 gesê word. Ek is dood, ek is hulpeloos, ek is die een wat op pad is om te sterf, ek is verganklik. Die vanzelfsprekendheid van die dood is so dat die dood van het dienaar, en dan word daar iets anders daarover gesê, maar die dood van die dienaar is nie vir God een geringe saak nie. Die dood, broers en sisters, is daar die verganklike grens van elke mens. Die dood is daar die plek waar alles ophing. Menselijk gesproken. Maar dan komt daar iets bij, omdat het een gelovige is wat hier praat. En dan komt leven. Telkens is dit leven wat samen met God genoemd wordt. Dit is die Here wat geroep word, Here, red my toch. En dan op grond van die genade en rechtvaardigheid van die Here, red die Here. Gee die Here lewe, nuwe lewe, word die grense van chaos en dood teruggestoot. Gebeur dit, dat die Here so red, dat die psalmdichter kan sê, die Here het my gered. Nie, die Here sal my red nie, maar die Here het my gered. En dan is dit, dat hy sê, al sy geloftes uitgesprek in nood, sal hy aan die Here betaal. Op grond van die dood, wat oorgegaan het na lewe, is dit nie anders moontlik, as dat hy in dankbaarheid die Here keer op keer sal dien nie. Keer op keer vir die Here sal gee dit wat hy beloof het, maar ook keer op keer sal sê dankie vir die redding wat hy ontvang het. In hierdie gesprek tussen lewe, dood en dankbaarheid, is dit duidelik dat die dankbaarheid nooit kan vergoed vir dit wat God gedoen het nie. Hy vra, hoe sal ek die Here kan vergoed? En dan sê hy, ek gaan op 'n sekere manier het probeer doen. Maar dis by herhaling wat hier die dankbaarheid dan uitgespreek en uitgeleef moet word. Dis keer op keer wat daar vir die Here dankie gesê moet word. En hier die dankbaarheid geskied in die besonder dan in die ruimte van die Here.
En so word ons dan tijdens die nachtmaal al klaar eindelijk geroep tot die dankzegging voor dit wat God voor ons gedoen het en wat God gaan doen aan ons. Juist hierdie thema, broers en sisters, van leven en dood en dankbaarheid, wat so prominent is in Psalm 116, is die rede waarom dit gesing word en gekoppel word aan die nachtmaal. Want op een besondere manier het ons bij die nachtmaal met dood, leven en dankbaarheid te doen, het ons met die genadige en rechtvaardige God te doen. Want die dood is meer as net daar die lichamelijke toevalligheid wat elkeen van ons tref. Die dood het ook een diepere betekenis in daar die eeuwige dood van tot niet word, nie in Godse rijk kan ingaan nie. En dit, dis die vijand, die sonde, wat dit bewerkstellig het. En so is dit dat mense wat aan een nachtmaalstafel kom sit, eindelijk dood moet wees, maar lewe. Want dit wat gedenk word aan die nachtmaalstafel, bring die lewe. Want dit verwyder die oersonde, dit verwyder die oervijand. Dit maak van die dood net een toevallige lichamelijkheid, omdat die dood eindelijk nie meer kan tref nie. En net soos ons mense is wat eindelijk dood moet wees, maar lewe, so kom ons aan die tafel en het ons deel aan hy wat dood was, maar lewe en nooit weer kan sterf nie. Aan die nachtmaalstafel, broers en sisters, word ons daaraan herinner dat Jezus vir ons gesterf het. Baie mense het al gesterf vir baie mense. Daar is in die annale van die geskiedenis baie voorbeelde van helde wat hulle eie lewens opgeoffer het om een groep beskare mense te red. Maar dan het hulle self ook doodgegaan, ophou bestaan. Jezus het vir allemaal gesterf. Meer nog, hy was onder die toren van God. En toch het hy opgestaan. Toch het hy die dood oorwin. Het hy vir ons die lewe gebring. Daarom is dit nie 'n gewone dood wat ons gedenk wanneer ons van die brood eet en van die wijn drink nie. Ons gedenke dood wat uitgeloop het op die lewe. Maar nie die toevallige menselijke lewe wat begin en 'n einde het nie. Nee, die ewige lewe, die ewigheid saam met God. En dit is die heerlike lewe. Een lewe wat ons dan roep tot dankbaarheid. Want anders as die dood wat een mens bedreig en jy word uit daar die dood gered en jy is dankbaar, maar die uiteinde bly steeds die dood. Want dit is so, elkeen van ons is een dood verskuldig en elkeen van ons sal tot sterwe kom. Al word ons een klomp keer uit die klauwe van die dood gered, is die dood uiteindelijk die geduldige een wat buitendien elkeen sy lewe opeis. Maar wanneer ons van hierdie brood eet en van hierdie wijn drink, dan word ons herinner dat
die eeuwige dood niet meer voor ons daar is nie. Dat die eindelijke dood, wat die eindelijke gevaar is, niet meer een aanspraak het op ons nie. Paulus roep in 1 Korintiërs 15 uit, dood, waar is jou angel? Want die dood is geen meer gevaar vir diegene wat aan die nagmaalstafel kom sit nie. So is die nagmaal, al is dit de viering van Christus' dood, is dit ook een groter viering van Christus' opstanding en leven. Is dit de viering van ons eie leven wat gewaarborg wordt met brood en wijn. Daarom is dit een wonderlijke voorrecht en een onmisbare geleentheid om die nagmaal te vieren. Want telkens aan die nagmaalstafel wordt ons herinnerd daaraan dat ons waarlijk leven en dit, broers en zusters, roep ons tot dankbaarheid. Roep ons daartoe dat ons levens eens zal wees, elke eense leven, leven zal wees van blije dankbaarheid voor de genade van God, wat voor ons die leven gegeet. Kom elkeen daarom, kom hier deel aan die dood van Christus, omdat je so deel het aan die opstanding en so die waarborg het van leven. Ewige leven. Een leven waar die dood geen inspraak meer het nie. Geen aanspraak op jou het nie. Christus leven, nogmaals bevestig, daarom sal ons leven. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister hoe ons Here Jesus Christus die heilige nagmaal ingestel het, soos die apostel Paulus dit in sy eerste brief aan die Korintiërs weer. Geliefdes in die Here, aangezien die Here ons nou ons levens aan sy tafel gevoed en verryk het, laat ons gesamentlik in dankbaarheid en aan prys deur elkeen soos volgens sy en haar hart te spreek. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. Barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtighede nie. Want so groot as die afstand tussen hemel en aarde, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die west af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om oor die wat hom dien. Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar om oorgelewer, om ons allemaal te red, sal hy ons dan nie alle ander dinge saam met hom skenk nie. Maar God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was, aangezien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan het soveel vaster dat ons daarom ook van die straf van God gered sal word. Aangezien ons, toe ons nog vijande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan het soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Daarom sal ek met mond en hart die Here loof van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom, laat ons saam bid.
In die groot ontferming, Heere, het u ons barmhartigheid en genade en oorvloed geskenk. In u liefde en genade het u ons toegelaat om aan u feestmaal te kom aansit en weer die waarborg van die lewe te ontvang. Ons dank u, Heere, vir hierdie nagmaal. Ons dra ons geliefdes aan u op, Heere, hulle wat siek is thuis in hospitale en inrigtinge. Ons dra aan u op, hulle Heere, wat in angs verkeer. Dit mag gezondheid of finansies of familiedruk of iets anders wees, Heere. Gee dat hulle in hulle angs nie onsinnighede sal aanvang nie, maar telkens hulle self tot u sal wend. Maak ons oë oop en ons hande gereed om uit te reik en te help en te verzorg. Seën ons in hierdie week, Here, in ons voorbereidings vir 'n bazaar. Mag dit wat ons sê en doen en reël vir u aanneemlik wees. Beskerm ons, Here. Ons dankie vir die lewe wat ons ontvang. Ons gaan dit koester en uitleef en in waardering tot u geniet. Amen. Ons sing saam, broers en susters, van Psalm 116 vers 3, 4 en 5, waar u my trane nou beëindig het. Vang naar die Seun van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.